is vandag Woensdag en ons praat mos oor oefening. Nou hierdie lekker oefening waaroor ons vandag praat is sport. As jy sport doen, dan oefen jou lyfie. Mens kan baie soorte sport doen. Jy kan gaan draf, jy kan rugby speel, jy kan netbal speel, baie soorte sport. Maar het jy al gesien as hulle klaar sport gespeel het, nee? Dan kom daar baie keer 'n oom of 'n tannie met 'n mikrofoon en dan praat hulle, dan sê hulle, hallo, dan sê die speler wat nou net gespeel het, hallo, en dan sê hulle, hoorie, ek wil graag weet wie het die 3 gedruk vandag, en dan antwoord die speler, het jy al gesien as hulle op die TV so praat? Nou kyk wie ek hierso, ek gaan vandag speel daai mens wees wat praat, en dan gaan ek met iemand praat wat nou net sport gedoen het. Kyk wie's hierso. Hallo Tannie Amelia. O, jene, sy lyk vir my moeg. Wag het ons hoor. Hallo, wat is jou naam? My naam is Mila Snyman. Ma Mila, wat het jy in jou mond? 'N mondskerm om my tande te beskerm. Maar wag, ek hol hom net gauw uit, dan kan jylle maaitjies mooi hoor wat ek sê. Asseblief, ons kan nie so mooi hoor wat sy sê as haar mondskerm in is nie. Nou kan ons haar tande sien. Mila, hoekom dra jy 'n mondskerm? Ek wil graag my tande beskerm, want dalk net nou kom die bal en dan skiet die bal so op 'n hokkie en dan tref hy dalk jou tande en ek wil nie my tande verloor. O, jene, nee, dan moet jy 'n mondskerm dra. Mila, wat se sport speel jy? Ek speel hokkie. Dit lyk lekker. Wat is in jou hand? In my hand is my hokkiestok. Ek gebruik dit om die hokkiebal mee te slaan. En dan pas ek vir al die maatjies in my span. Mila, het jy 'n doel geskiet? Ek het. Mooi so. Mila, waar bly jy? Ek bly in Pretoria. En wat is jou mama se naam? My mama se naam is Amelia. Hai. En wat is jou papa se naam? Andries. En van watter storie hou jy baie om te lees? Saartjie. En wat het vandag by die skool gebeur? Niks nie. Ek was nie vandag skool toe nie. Ek het net hokkie gespeel. Dit klink lekker. Sal jy en mama asseblief ook hierdie speelietjie speel wat ek en Mila gespeel het? Iemand praat op 'n speelspeel mikrofoon. Hierdie een het ons sommer self gemaak, anders kan jy net 'n toiletrol vat. Dan praat iemand, vra vragie en iemand antwoord die vragie. En dan gaan ons omruil. Kyk hier. Wat is jou naam? My naam is Tannie Amelia. En waarvan hou jy, Tannie Amelia? Ek hou baie van gogga klas maatjies. Ooh, is hulle soet? Hoorie, gogga klas maatjies is stroopsoet en baie slim. Almal benodig oefening, oefening maak jou sterk. Instructies en kom ons beweeg, dit is hoe dit werk. Draf op die kol, tot ek sê stop. Draf, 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 stop. Draf op die kol, tot ek sê stop. Draf, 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 stop. Lig jou arms in die lig. Op, af, op, af. Lig jou arms in die lig. Op, af, op. Skit soos 'n jelly, skit, skit, skit. Skit soos 'n jelly, skit, skit, skit. Hallo maatjies en welkom by nog 'n lekker oefendaggie. Maatjies, vandag se lesie gaan ons oor sport. En ek gaan vandag vir julle 3 sporttoerustings wys. Die eerste ene is wat cricketmanne gebruik en cricketvroue. Dit is 'n cricketgolf. As daar 'n bal kom, dan sit ek hom so. Ja! Die volgende een is 'n hokkiestok. 'N hokkiestok dribbel ek so die hokkieballe. Ja!
En die ander een is 'n tennisraket. Tennis speel ek so. Tsh. Tsh. Nou, vir hierdie speletjie gaan ek vir oom Chris vra om my te kom help. Kom ons sê, hallo oom Chris. Hallo julle. Nou vir die speletjie gaan Tannie Landie moet oefeninge doen, hè? En dan as oom Chris met die cricketkolf op hierdie staalbak slaan, dan moet ek vries. As oom Chris met die hokkiestok slaan, dan moet ek gaan sit. En as oom Chris met die cricketraket slaan, moet ek oefeninge doen. Is julle reg? Goed, staan op. Staan op. Almal lekker saam met my. Goed. Is julle reg? Ja. Hier gaan ons. Wat moet ons eerste doen, oom Chris? Cricketkolf. Vries. En dan. Sit plat, sit plat. Mooi maatjies. Kom ons doen ses spronge. Wat sê tannie Manet? Tata julle. Tata. Maatjies, sê gaan saam met tannie Landie hierdie week se rympie. Oefening is baie goed vir jou. Dit laat jou sterk bene en spiere bou. Ek lig my knieë hoog op as ek draf. Al lyk dit soms 'n bietjie laf. Mooi julle, kom ons doen hom weer. Oefening is goed vir jou. Dit laat my sterk bene en spiere bou. Ek lig my knieë hoog op as ek draf. Al lyk dit soms 'n bietjie laf. Tata julle. Hierdie speletjie werk so. Kyk al hierdie sportapparaat. Elke apparaat het 'n maatjie wat by hom pas. Ek gaan vir jou een wys en dan moet jy sê watter een is sy maatjie. Kyk of jy kan sien wat by die hokkiestok pas. Ja, die hokkiebal pas by die hokkiestok. Kyk of jy die raket se maatjie kry. Ek skree nie, vry staat nie, ek bly 'n bal. Mooi, die tennisbal pas by die tennisraket. Sien jy sy maatjie? Die netbalbal is die netbalring se maatjie. Wat pas by die cricketkolf? So lyk die cricketbal wat by die cricketkolf pas. Ek is seker julle weet watter een sy maatjie is. Ja, die rugbybal pas by die rugbypale. Ek roep 'n vrugte preek, hy sal my hoor.
Hierdie een is bietjie moeiliker. Kyk of is bietjie moeiliker. Kyk of jy sy maatjie kry. Die sokkerbal pas by die doelboks. Julle is sommer baie slim. Volgende speletjie gaan Almien en Nika 'n sport doen. Julle moet raai wat hulle doen. Ek pas vir Josie, jy maak jou nat. Nou vraag jy my vir wie ek speel. Global, get me funny fluid.